Ik gloor en God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die heelal. Ik gloor en Jesus Christus, God se enigste, ons Redder en Verlosser. Hy is heilig. Dis 'n nuwe 40 dae reeks. Ons doen Leef sy liefde. So ons is besig met om te praat oor liefde en dis lekker om almal hier vanoggend te sien. Wilma, ek sien jy sê die Kaap is winderig. Nou vir die van julle wat nie hier bly nie, nou is dit nie winderig nie, nou is dit reënerig. Dit is heerlike heerlike papnat oggend vanoggend. Dit is so goed om dit te kan sien en net so saam met julle te kan beleef. Ek moet sê, as die oggende so later begin lig word, dan herinner dit my aan die lockdown tyd. Ek en Francia praat baie daaroor hoe ons in lockdown hier gesit het in die pikdonkerte en 6:15 soggens die oordenkings opgesit het of opgeneem het en net oor hoe goeie tyd dit was. Ons het 'n ongelooflike goeie naweek gehad by ons ons dienste. Dit daar was groot hoogtepunte gewees. Ons het sonoggend het ons 'n doop gehad van Frederik hulle, Frederik van Heerden en ook het ons sonoggend ook tydens Kruiskerk belydenisaflegging gedoen. Die belydenisklas het sommer so 'n spesiale ding ook gedoen Saterdag wat werklik vir my een van die mees besonderse dinge was wat ek al beleef het. Ons het 'n diner gehou saam met die ouers en François het dit gelei want hy neem verantwoordelikheid van die belydenisklas. En toe het hy dat ouers saam met hulle kinders nagmaal gebruik. Ouers het vir hulle kinders 'n brief geskryf oor geloof, oor hulle kinders se geloof, oor hulle eie geloof en hoe hulle dit sien en terwyl kinders se voete gewas is deur hulle ouers, het hulle dit voorgelees vir hulle kinders. Ag, dit was net super super spesiaal gewees en ons is so dankbaar. Mense is deel van mekaar se intieme oomblikke, nê, want dis wat daai is. Dis 'n intieme oomblik wat ons wat ons van deel kon wees. Nou vanoggend begin ons hierdie 40 dae en dis 'n 40 dae van liefde of soos ons dit noem, leef sy liefde. En so aan die begin wil ek net weer krediet gee. Jy sal sien hier voor my is 'n boekie. Die boekie se naam is Loving People. Een van ons vriende, Rick Moser, het dit geskryf. Hy is daar by Doksteyo Kerk. Hulle is wêreldwyd, maar spesifiek in Pretoria. Hy woon in Pretoria. En vir 'n lang tyd het hy vir my en vir Francois gementor, vir ons geleer. En hierdie was van die goeders wat ons ook in vorige gemeentes gebruik het om vir 40 dae veldtogte. En wat nou voel dit vir my op 'n nuwe dimensie gebruik word, wat ons doen. Ek is so dankbaar daarvoor. En as ons vanoggend saam gesels,
dan begin ons om te sê, liefde is hier. Liefde is by ons. Ons kan sê, liefde is ooral ook, nee, liefde is rondom ons. God is alomteenwoordig. En as ons die Bybel lees, dan sien ons dat God alles gedoen het wat hy kan, sodat ons altyd sal weet, God is by ons, God is vir ons, en dat ons geliefd is. Dit was van die begin af Godse plan, dat hy ons wegkryplek sal wees, dat hy die een sal wees wat aan ons voorsien, dat ons absoluut in verhouding met hom kan lees, en dat ons heeltyd herinner sal word aan sy goedheid. En as ek vanoggend net een gedeelte kan lees wat dit bevestig en praat oor die liefdesverhouding tussen God en mens, dan is dit Psalm 91 vers 14 wat sê, omdat hy my lief het, sal ek hom verlos. Omdat hy my naam ken, sal ek hom beskerm. Hy sal roep en ek sal antwoord, in nood sal ek by hom wees. Ek sal hom red en in eer herstel. Ek sal hom 'n lang lewe gee en hy sal my verlossing sien. So ek lees dit en dan hoor ek dat hierdie 40 dae eintlik bou op die volgende 40 dae. Dat liefde nie ietsie is wat net 'n nuwe wet geword het nie. Dis nie nuwe goeie werk nie. Maar dit gaan oor ons verhouding met God en hoe ons God beleef. En as ons God op 'n sekere manier beleef, dan beleef ons dat sy goedheid en sy verhouding en sy liefde vir ons daar is. Nou, as ons kyk na wat die aard van hierdie liefde is, wat is liefde dan? Dan verstaan ons dit liefde is in die eerste plek, en jy kan dalk aan jou eie kinders dink, of in jou eie familie, of in jou eie intiemste verhoudings. Liefde is om te seën, so liefde is om te wil gee, vrygewig te wees, alles te wil doen vir iemand, alles te wil gee vir iemand. Dis om iemand in te sluit, of welkom te laat voel, om hulle te laat voel, hulle behoort. Dis om iemand deel te maak. Maar liefde is ook om iemand te bemagtig, om vir hulle 'n sekere menswaardigheid te kan gee. Liefde, so ons sien daai drie goeders is vanoggend baie belangrik om te sê, dit is wat liefde doen. En ons sien dat God op dieselfde manier dit gedoen het vir ons. In die eerste plek seën hy ons. Hy skep Adam en Eva, en vanoggend kyk ons spesifiek na hoe hy die mens geskep het reg aan die begin. Hy skep Adam en Eva en dan plaas hy hulle binne in 'n ekosisteem wat hy spesiaal vir hulle ontwerp het. 'n Ekosisteem waar alles mooi en perfek saamwerk. En miskien is jy 'n natuurliefhebber, of het jy net al daarmee te doen gehad, of kyk jy 'n bietjie van daai BBC se Our Planet of daai goed, en elke keer as ek dit kyk, selfs in woestyne, selfs in reënwoude, maak nie saak waar nie, is daar 'n ekosisteem wat saamwerk en dinge voed op mekaar, en al daai het hy gemaak vir ons, sodat daar vir ons voorsiening kan wees, nie net vir kos nie, maar dat ons kan lewe binne in die natuur. Hy het ons in dit ingeplaas, en dan sê hy vir ons bewoon en bewerk, so hy sê vir ons, wees daar, heers daar, en daar lê 'n sekere beloning daarin, om dit te kan doen, en dit is dat, as ons dit goed bestuur, as ons die natuur goed bestuur, wat hy vir ons die opdrag gegee het om te doen, dan is daar selfs 'n groter oorvloed van genoeg wees vir ons om van te leef. Daarom lees ons in Genesis 1 vers 26 tot 28, God sê toe, laat ons 'n mens maak wat met ons ooreenstem, om te heers oor die visse in die see, oor die voëls in die lug, oor die makdiere, die wilde diere, oor alles wat op die aarde kruip. God het die mens in ooreenstemming met homself geskep. Volgens sy eie beeld het hy hulle geskep. Manlik en vroulik het hy hulle geskep. En God het hulle geseën. En dan as jy nou verder in die gedeelte lees, dan lees jy wat presies die seën is wat God oor hulle uitgespreek het. Dan sien ons dat God nie net, en as ek weer terug kan kom na hierdie gedeelte toe, God het nie net ons geseën nie, God het ons ook ingesluit, ons bemagtig. Nou onthou ek goed een van die mentor sessies wat ons met Riek gehad het. En sit ons so, en Lea was toe nog 'n klein ou babietjie gewees. En hy vra toe vir ons of wil ons nog kinders hê, en ons sê ja, verseker wil ons nog kinders hê.
En hy sê toe vir ons, hoekom is een kind nie genoeg nie? Hoekom sal jy, waarom sal jylle nog een kind wil hê? En ons sê toe maar, ons glo dat dit die beste vir Lea is, om nog een kind te hê. En nie net dit nie, nie net glo ons, dit is die beste vir haar nie. Ons sal vir die volgende kind net so lief wees, soos wat ons vir haar is. So ons liefde gaan nie eweskielik verdeel word, tussen twee, as ons nog een kind het nie. En toe verduidelik hy die skepping van Eva aan die hand daarvan. En hoor net een bykie, hoor vanoggend oor waarom God ons dan nou saam geskep het. So God kyk na Adam. En hy wil hê, Adam moet een plek hê waar hy altyd bevestig sal word. Waar hy altyd liefde sal beleef. God wil vir Adam een plek hê waar hy behoort om ingesluit te wees. En hy skep vir Eva. Hy skep vir Eva om vir Adam as mens lief te hê en vir Adam om vir Eva as mens lief te hê, want ons kan nie ten volle lewe as ons nie ander mense het wat vir ons lief is en wat en andersom nie. Dis deel van ons, van hoe ons gemaak is as mense, dat ons geskep is om so lief te wees vir mekaar. Jo, en as ek het vanoggend sê, dan maak het my so opgewonde, want dan hoor ek, ons is gemaak om saam te wees. Ons het gisteraand 'n Connect aand gehad, dit het ek nie eers genoem nie. Nou, 'n Connect aand is 'n aand waar al die nuwe persone wat deel word van ons gemeente, waar hulle uitgenooi word en ons eet saam 'n boereworsrol en ons leer ken saam met mekaar. En een van die vrae wat ons mekaar daar gevra het is, wat is kerk? En dit was my interessant, want die woord preek het nie een keer voorgekom uit wat is kerk nie, maar die woord familie en omgee en liefde en al hierdie woorde is woorde wat daar uitgekom het oor dit is wat kerk is. Hy skep ons om lief te wees vir mekaar, want om lief te wees vir mekaar beteken ons ervaar sy goedheid en ons ervaar dit waarvoor hy ons kom skep het. En dan bemagtig hy ons ook. Hy bemagtig ons, en dan denk ek spesifiek aan hoe hy die boom geskep het, van kennis van goed en kwaad, en die boom van die lewe, wat hy vir die mens sê, jylle het in jylle vermoë om te kan kies tussen hierdie twee bome. Hy hou ons nie in 'n hokkie en dwing ons in 'n sekere rigting nie. Ons is vry om ons eie besluite te kan neem. Ons is vry om te kan lewe hier op aarde. En dan sien ons dat God hierdie kwaliteit in die mens geplaas het. Nou, as ons God wil ken, kan ons altyd terugkyk na onsself ook. Hy sê dit in sy woord. Hy sê dat ons in ons harte 'n duidelike besef het van wat God is. En dan kan ons dieselfde sê van liefde. Ons het in ons harte 'n duidelike besef van wat liefde is, want God het dit aan ons bekend gemaak. Ons kan sy onsigbare eienskappe, naamlik sy ewige krag, sy goddelikheid, reeds van die skepping van die wêreld af duidelik uit sy hande werk waarneem. En daarom kan ons nie sê ons weet nie wat liefde is of ons weet nie hoe om liefde hê nie, want dit is binne in ons. Ons het 'n instink en ons kan God se goedheid en sy liefde so waarneem. En dan vanoggend die groot gedagte wat ek wil hê jy moet vasknoop. As jy vanoggend dalk sukkel om lief te hê. As jy vanoggend mense het wat so aan jou krap en dit voel vir jou dis moeilik om lief te hê, dan wil ek jou weer 'n keer uitnooi terug na God toe. En terug om God beter te leer ken. En terug na verhouding met God toe. Ons verstaan van God is die fondasie van ons verstaan van liefde. God wil vir ons die goeie hê. Hy is regverdig, intiem en deursigtig. En die mens is ontwerp om op dieselfde manier met mekaar om te gaan. So ons is ontwerp om die goeie vir mekaar te hê. Ons is ontwerp om regverdig te wees, om intiem te wees, om oop met mense te wees, om deursigtig te wees, nie allerhande verskeilde agendas nie. En enige iets wat in stryd is hiermee, is ons besig om deur 'n dowwe spieël te kyk, as ons glo God is nie dit nie, is ons besig om deur 'n dowwe spieël na God te kyk, as ons nie op daai manier na onsself kan kyk nie, is dit 'n dowwe spieëlbeeld,
En as ons nie op 'n manier, op daardie manier na ander kan kyk nie, is dit 'n dowwe spieelbeeld. Daar waar ons dit doen, waar ons die goeie vir mense wil hê, waar ons regverdig is, intimiteit met mense het, deursigtig met mense het, is ons besig om ons skepingsdoel uit te leef. En ek wil jou uitnooi om saam met my op hierdie reis te gaan waar ons God beter nog steeds gaan leer ken, want om liefde te leer ken is om God te leer ken, en ook waar ons mekaar gaan leer ken. Ons gaan hierdie boodskap, wil ek vir jou vra, dat jy ander mense sal uitnooi om op hierdie 40 dae reis saam met ons te gaan, dat ons die woord sal versprei van wat ons doen soggens of dan nou later deur die dag, soos wat jy kyk. En dat ons so saam die goeie nuus van Jesus versprei aan almal wat dit nodig het. Mag jy vanoggend 'n geseënde dag hê.